Dis dan 'n wonderlike voorreg om te kan behoort aan Randendal Gemeenskapskerk. Ek vertrou dat dit vir jou ook lekker is en aangenaam is, net soos wat dit vir my is. Dis vir my en veral in die besonder 'n ontsettende voorreg om gedurende die week veral op die Here te wag en dan Sondagoggende tydens die eredienste 8uur en 10uur met jou te kom deel wat die Here in my hart gelê het. Ek glo dat God relevant is in elkeen van ons se lewens en daarom is dit bykans onmoontlik om 'n erediens te mis, want jy weet nooit wat die Here vir jou voorberei het nie. Onthou, eerskomende Sondagoggend 8uur en 10uur en tussen die twee eredienste word jy hartlik uitgenooi om hier by die kombuis 'n heerlike koppie tee saam met vriende, saam met familie en saam met kennisse te kom geniet. Dis nie net ons eredienste nie, ons het natuurlik 'n wye verskeidenheid van jeugaktiwiteite. Daar is die kategese, die kinderkerk, die juniorkerk en daar is natuurlik ook die ander jeugaktiwiteite gedurende die week. Ek wonder maar net of jou jong mense en jou kinders al daarbey ingeskakel is. Hulle is so welkom. Dan is dit ook 'n gemeente wat erns maak met klein groep byeenkomste en 'n hartlike uitnodiging dat jy betrokke sal raak by een van ons selgroepe of ons klein groepe. As niemand nog vir jou gekontak het in die verband nie, maak seker dat jy met ons kerkkantoor skakel. Ons wil jou graag inskakel. Vanaand is koffiekamer. Elke Woensdag aand is ons koffiekamer geleentheid en die bekende Franco Diedriks van ons eie gemeente het pas teruggekeer van China af en hy gaan kom vertel van wat hy geleer het van die Chinese en wat die implikasies daarvan en die raakpunte is ten opsigte van ons eie geloofslewe. Ek beloof jou, vanaand by die koffiekamer gaan 'n raakvat geleentheid wees. Moet dit asseblief nie misloop nie. O ja, ten slotte, ons gemeente het 'n webadres www.randendalkerk.co.za. Daar kan jy 'n klomp wonderlike wetenswaardighede oor die gemeente bekend mee raak.